Goeienaand en welkom by die Weersentrum. Vandag was 'n tipiese somersdag oor Suid-Afrika met namiddag donderstorms oor die oostelike dele van die land en 'n warm droë middag in die Wes- en die Noord-Kaap terwyl 'n misbank in Tafelbaai in beweeg het. Ons verwag vanaand 'n 60% kans vir donderstorms oor Gauteng asook in Mpumalanga en dit sal môreoggend bewolk wees aanvanklik langs die Wes- en die Suidkus. Daar kan selfs ook mistige toestande voorkom in plekke, maar die mis sal gou plek maak vir 'n baie warm middag oor die westelike dele van die land. Dit gaan weer gedeeltelik bewolk wees met 'n 60% kans vir donderstorms oor Gauteng, Mpumalanga en ook teen die Drakensberge in KwaZulu-Natal en teen môre aand sal 'n aanlandige sirkulasie langs die ooskus gepaard gaan met ligte reën teen die aand, veral langs die Wildekus in die Oos-Kaap. Die Suid-Afrikaanse Weerdiens waarsku teen 'n hoë brandgevaar oor die sentrale en oostelike dele van die Noord-Kaap, asook in die sentrale Karoo distrik van die Wes-Kaap. In KwaZulu-Natal verwag ons reën oor die hele provinsie, behalwe langs die noordkus waar dit 'n gedeeltelik bewolkte, warm en bedompige dag gaan wees. Andersins is donderstorms en warm toestande moontlik in KwaZulu-Natal. Ligte reën word teen die aand verwag langs die Oos-Kaapse kus. Dit gaan 'n warm middag wees met donderbuie oor die binneland. Ons verwag ook ligte reën teen die aand langs die Suid-Kaapse kus, Mosselbaai met 'n maksimum van 24, maar dit gaan baie warm wees in die Klein Karoo en Sentrale Karoo. Warm toestande langs die Suidweskus na 'n bewolkte oggend, maar ons verwag bietjie reën in die Oeverberg later môre. Langs die Weskus ook gedeeltelik bewolkte weer, hoë vlakwolke wat vanuit die weste inkom, maar dit gaan baie warm en sonnig wees oor die res van die Noord-Kaap. In die Vrystaat verwag ons nie reën oor die westelike gebiede nie, andersins is daar moontlikheid vir enkele donderbuie. 'n Warm middag met 'n 40% kans vir donderstorms in Noordwes. Vryburg se maksimum môre 35 grade en temperature bo 30 oor Limpopo, behalwe teen die plateaurand. 27 grade in Tzaneen en ons verwag ook enkele donderbuie. In Mpumalanga is daar 60% kans vir donderstorms. Dit gaan baie warm wees in Skukuza met 'n maksimum van 34 grade met 28 in Emalahleni en in Gauteng verwag ons 'n maksimum van 30 in Pretoria ten spyte van 'n 60% kans vir donderbuie. Dit gaan 'n warm, droë dag wees oor die suidelike binneland van Namibië met 41 grade in Keetmanshoop en Mariental, maar vanaf Windhoek noordwaarts is daar 'n moontlikheid vir enkele donderstorms met 38 grade in Oshakati en Okakuyu. Die wind gaan môre matig bly in die Kaap met 'n suidoostewind van 25 km/h in Kaapstad en ligte wind word oor die Vrystaat en Gauteng verwag. Die naweek verwag ons ook tipiese somersweer vir Desember. Dit gaan donderstorms wees oor die oostelike dele van die land en selfs baie warm raak in Kaapstad Saterdag met koeler weer wat terugkeer teen Sondag. Dis al vanaf die Weersentrum. Geniet die aand.